Maatjies, oom Jan Miller se tweede storie is oor 'n heideveld. Dit is waar soetsap bosse groei en pragtige suikerbosse en al wat fyn bos is. En voels bal, ja, ons, veral in die winter, as hierdie heidevelde begin na blom, dan is dit toch die pragtigste gesig in die Weskaap, hier in die hele Weskaap kan die mens maar sê, maatjies, julle weet mos, hoe pragtig is die fynbos waar ons om dit vandag nog net in die berge aantref. Een Junie vakantie, maatjies, toe besluit Jannie om 'n bietjie te wandel in die soetsapveld en suikerbosveld. Hy loop met die voetpaadjie saam en daar sien hy bitterlik baie voels wat so baljaar. Hy onthou hy ken vir Grietjie Langsteert kan hy ken en die andere voels is so baie wat daar wemel op die soetsapbosse dat hy net nie kan weet wat die voels dit allemaal is nie. En hy sien die voels drink van hierdie uit hierdie soetsapbosse uit sy blomme uit drink hulle sulke geel sap. En dit is die nektar wat so geel is wat die sap so geel maak. En Jannie besluit hy gaan nou nader staan en hy praat met Grietjie Langsteert. Môre Grietjie Langsteert sê hy. Grietjie Langsteert sê, nee, moet nie vir my dood maak nie. Want julle mense maak mos vir ons voels dood. Hy sê, Jannie sê, nee Grietjie Langsteert, ek sal nie vir jou leed aandoen nie. Dit is nie soos ek groot geword het en geleer het nie. Ek wil net ook graag weet, wat is daai wat jy daar drink? Jannie, dit is die heerlike soetsap, bosse sap, wat in die blom gevorm word. Die breen val daarin en die bye kom weer hier op en dan ons voels ook bring nektar en dan suifmeel en dan raak dit vreeslik soet en dan drink ons dit. Kan ek ook 'n bietjie kry vir Jannie? Ja, Jannie, jy kan kry sy Grietjie Langsteert, maar moenie die blomme afbreek nie. Dan beskadig jy ons veld. Buig hom so oor Jannie en dan skud jy die sap so op jou hand en dan drink jy uit jou hand uit. Jou hand is mos skoon en Jannie skud dit uit. Ooh, dis die lekkerste sap wat Jannie gedrink het. En Jannie sê, Grietjie Langsteert, ek gaan nou nog drink en dan gaan ek huis toe, dan gaan ek vir papa gaan vertel wat ek vandag beleef het. Hier kom voels wat ek hier gesien het voor en wat hoe jy vir my nou geleer het. Ek moenie vir julle doodmaak nie en hoe lekker dit is en hoe die soetsap gevorm word. En toe val dit vir Jannie by. En Jannie sê vir Grietjie Langsteert, dit is ook nog 'n wonderwerk van God wat vir ons almal gemaak het.